In hierdie episode praat ons oor kinders en selfone. Rianet Leibowitz gee professionele raad oor hoe om jou kind te beskerm teen die moderne gevare wat die kuberwêreld inhou en kunstfluitaanbieder Michelle Holzhausen wys ons hoe om self 'n popsocket te maak. En ek deel dan 'n paar van my eie insigte oor waarna kinders alles deesdae kyk.